Omstrede pastoor. Dit was omtrent soos 'n sepie, Alkito. So pastoor Colin Kloete, hy is van die Tanidare gemeente in Soweto. Soweto nedersetting, maar deel van hierdie gemeente is ook mense wat bly in Hakahana, Koryanga, Potchefstroom daar. Is Lutherse kerk. Ja, Evangeliese Lutherse Kerk. En hy was 3 jaar terug was hy in die nuus wat hy aangekla is dat hy 'n minderjarige meisie na bewering herhaaldelik verkragt het. Dus ek wil nou net eers die storie skets van pastoor Kloete. En voor dit in 2014 was hy deel van 'n groep Elsen pastore wat daarvan beskuldig is, of hulle skuldig bevind is, weet ek nie, maar hulle is daarvan beskuldig dat hulle gerieflikheidshuwelike voltrek tussen buitelanders en Namibiërs. Toe verloor hy sy lisensie om huwelike te voltrek. Maar nog is ten einde nie. So nou het die beswaardige lede van die gemeente het gister die erediens onderbreek en gesê tot hiertoe en nie verder nie. Ons het nou al die kanale gevolg om van hom ontslae te raak. Ook het daar's beskuldigings van dat kollektes, offerandes wat opgeneem word gaan direk in sy sak. Die 10.000 rand borgtog wat hulle daardie tyd betaal het, die kerk betaal, vir sy vrylating met die saak, hy het dit 'n lening, as 'n lening gekry, dit is nooit betaal nie. Dit is so 30.000 rand wat hulle moet betaal nie. Ek het ook herhaaldelik probeer om met hom in kontak te kom, so kom ons kyk hoe ver is dit. Ja.